daar is 'n paar video's wat gaan oor hoe jy die lettername oor die nek van die gitaar kan leer. Dis maniere. Die een manier gaan nie vir jou werk nie, miskien die ander manier. Nog 'n manier wat ek gebruik het, is om groepies note by mekaar te speel. Nou dit is nie so moeilik nie. As ons gaan na die 5de snaar toe, dis die A snaar, as hy oop gespeel word, is dit 'n A. Jy gaan dus nou die ABC opsê net tot by F. Jy gaan sê A, B, C, D, E, F. Nou dit vorm 'n eenheid. Glo dit of nie. Jy het 'n A wat oop gespeel word. Jy het 'n B wat op die tweede fret op die vyfde snaar. Dis 'n B. Reg langsom sit 'n C. Hy kom tog uit die C-akkoord uit. Dis hoekom dit 'n C genoem word. So jy het 'n A oop snaar, jy het 'n B en jy het 'n C. Onder die oop snaar A is daar 'n oop snaar D. Want jou snare is mos gestem van bo af E, A, D, G, B en E. So jy het nou gespeel 'n A, 'n B, 'n C. Onder die A gaan 'n D wees. Oop snaar. By die tweede fret op die D snaar, op die vierde snaar sit 'n E en reg langs die E is 'n F. Nou dis 'n patroon wat jy moet sien. Is moeilik omdat dit oop snare mee begin. Maar jy sal sien as ons verder gaan. So jy het 'n A weer, jy het 'n B, jy het 'n C, jy het 'n D, jy het 'n E, jy het 'n F. Ons gaan na die 5de fret toe heel bo, het jy 'n A en by die 7de het jy 'n B en by die 8ste het jy 'n C. Onder die A sit 'n D. 'n E kry jy onder die B, 'n F kry jy onder die C. Selfe patroontjie. A, B, C, D, E, F. Ons gaan nou een stapie verder. Kom ons vat 'n power chord van 'n A. Jy druk natuurlik op die A op die 5de. Dan gaan jou derde vinger na 'n E noot toe op die 7de fret. Reg onder hom het jy 'n pinkie. En daai pinkie is dieselfde as die boonste A. Dis 'n A op die pinkie. Ons los die ander vingers net. Daar sit 'n A en bo sit 'n A. Jy kan dadelik hoor hulle is maats. Goed. Daar het jy 'n A. Ons gaan dieselfde patroontjie weer doen. A op dieselfde snaar bly. Derde vinger, 'n B, vierde vinger, 'n C. Sak onder die A kry jy 'n E. Ag, 'n D, 'n D, 'n D, 'n D. En 'n E gaan jy op die derde vinger kry en by die pinkie 'n F. So op die 7de fret, die 4de snaar, het jy 'n A. Jy bly op daai snaar by die 3de vinger, het jy 'n B. Langs die B 'n C, onder die A 'n D, onder die B 'n E, onder die C 'n F. Nou het ons al drie groepe. Groep wat dieselfde bly is as jy bietjie verder moet omgaan op die 10de fret. By die tweede snaar het jy 'n A. By die 12de op dieselfde snaar, by die tweede snaar het jy 'n B. Langs die B sit 'n C, onder die A sit 'n D. Dit is nog steeds op die 10de fret. Nou gaan ons na die 12de fret toe. Op dieselfde snaar, die onderste snaar, is 'n E.
en langsom sit 'n F. So jy het vier patrone wat presies dieselfde lyk, wat snaaks geposisioneer oor die nek lê. Dan kan jy na die A noot toe gaan, wat op die derde snaar is, by die tweede fret. En van daai A af, is dit weer by die derde vinger, op dieselfde snaar, 'n B, reg langs die B, 'n C. Nou, kan nou nie onder die A soos altyd 'n D wees nie, want die stemming van jou gitaar is bietjie anderster op die B snaar, op die tweede snaar. So jou A lê op die tweede fret, maar jou D lê op die derde fret, op die tweede snaar. So daar's jou D op die derde fret, jou E op die vyfde fret, tweede snaar, en jou F reg langsom op die sesde fret by die tweede snaar. Ek het aan die einde van die video vir jou 'n mooi skematiese voorstelling wat die goed rapsmakliker sal maak.